Kersdag het ek 'n spesiale verrassing vir julle. Man, dis eintlik so mooi. Josef het nie een woord in die Bybel gesê nie. Baie mense in die Bybel praat, maar Josef, Maria se man, sê nie 'n woord nie. En ek wil eintlik Kersdag, Kersoggend 9 tot 10, as ek met jou gesels, wil ek met jou praat oor wat sou hy gesê het in alles wat hy beleef het rondom Kersfees. So ons gaan na Kersfees kyk uit die perspektief van Josef, Jesus se aardse pa, sy mentor, en dan gaan ons dit saam geniet. Sien jou Kersoggend 9uur, bring jou bure en jou familie en die mense wat by jou kuier saam vir Kersoggend 9 tot 10, en dan gaan ons die res van Kersdag as families saam.